Goeiemôre. Jesus julle. Ek het hierdie week bietjie 'n uitdaging gehad nadat ek die trail run gedoen het laas naweek en ek my enkel 'n paar keer gerol het. So teen die vierde keer toe is hy bietjie kwaad vir my. En ja, in elk geval. So toe voel ek bietjie nie soos sunshine hierdie week nie. Maar dit kon erger gewees het. Ek moet bieg. Dit kon regtig erger gewees het. Cheers. Maar dis koffie, ek beloof. Toe besef ek net, okay, die goeie nuus is my enkel is beter. Hy lyk baie beter. Ek kon hom rus. Ek moes hom opsit. Dis weird, maar ek digress. Partykeer is dit goed om aan te hou beweeg, partykeer moet hy rus. Hierdie keer moes hy rus. So in elk geval, ek het hom opgesit in die dag terwyl ek werk en dit het baie beter gegaan. Toe vanoggend toe besef ek, weet jy wat, ek moet beweeg. Ek kan nog steeds 700 ander goeders doen wat nie my enkel hoef in te sluit nie. En ek het. So ek wil net vir julle sê, dit het my laat besef. Rus is nodig. Soms wil ons dit nie aanvaar nie. Eers as jy gedwing word om dit te doen, dan skop ek nogals teen dit. Maar ek het besef, rus is eintlik 'n wen gewees hierdie week. En toe het dit my ook uitgedaag om te dink. Mens dink of ek het een fokus gehad en my fokus was, nou kan ek nie draf nie. Kom ons sê nou maar daai ene. Maar toe besef ek, ek moet ook my fokus skuif na wat is al die ander goed wat ek kan doen, wat nie draf involve nie. Ekskuus vir die mengels. So ek het lekker klomp goed gedoen vanoggend en dit was awesome. Dit was regtig lekker, maar my punt is, aanvaar die rus. Dis ook groei en ook wen. Fisies, fisiologies is dit ook so. Dit wat jy resist becomes your path. En dan, wat is die ander goed wat jy kan doen terwyl jy beperk voel, skuif jou fokus na dit wat jy kan regkry. So, ek wou incheck met julle en ook sê hoekom ek stil is die week. Maar ja, dit was 'n lekker sessie vanoggend en dankie dat julle my mombakkies in enige shape en vorm aanvaar. Ons moet maar, dis die werklike lewe. So ja, blessings. Happy Friday. Ek weet nie wanneer jy hierdie kyk nie, maar wanneer jy doen, hoop ek jy het lekker gerus. Dat jy aanvaar wat dit is wat jy moet doen, al wil jy nie. En dat jy kreatief raak met ander maniere om goeders te doen wat jy dalk nie nou raak sien nie. So, bless jou.